welkom bij ons... Kruiskiets! Oké dan, goed, vraag ze. Zo, welkom bij Kruiskiets in ons logo-tour. Goed te jullie zien. Wat gaan we nu zien? Ons gaan zeggen dat het lustig is gekocht. Ja, ons is lustig koffie, maar ons is ook een webteiste. Wat is een webteiste? Wil jij Kruiskiets bestellen? Nee. Kruiskiets.tv voor die nieuwe reeks. Survivor. Op de recht. Dan, nieuwe reeks, onthou competitie op die webteiste. Ons soek een span naam, Trisien, span naam, Trimaisies. Oké, goed. Op die oomblik is ons bezig om te gaan door die oude testament. Ons kijk nou klomp konings. Koning Kobus. Koning Jonas. Daar was een klomp. Koning slechte konings. Dat was een paar goeies, maar baie slechtes. Laatst is gedoen vir koning Agat. Wat rarig een van die slechte konings is. Wat is so cool. Alright, so. Ons het koning Agat gedoen. En koningin Isabel. Dat is glad nie goed nie. En Elia het daar gehelp. Hy het vertel wat die Here vertel het. Hy was op die vee daar, Elia. Maar toe Elia is nie dood nie. Elia en Elisa het nie dood gegaan nie. Hulle het net opgegaan hemel toe. Staan in die Bybel ook. Ja. Hulle is nie hemel toe. Hulle is nie dood nie. So Elia is nie daar nie. Hy is naar die Here toe. Goed, so ons het vir Elisa, okay? So Elisa het 'n paar interessante goed aangevang. Very interesting. Okay? So nommer 1 wat hy het gedoen, daar was slegte water. Slegte water. So, okay, so konyn lees ons dat sien die inwoners. Okay. Die inwoners. In 2 Konings 2 vers 19 tot 22 sê, die inwoners van die stad het vir Elisa gesê, ja. U sien self hoe mooi ons stad geleë is, maar die water is giftig en die oes uit die grond veroorsaak misgeboortes. Elisa sê toe, bring vir my 'n nuwe skottel. Dis 'n bak. Oh, en gooi sout daarin. Hulle het dit na hom toe gevat. Hy het uitgegaan na die plek waar die water uitkom en die sout daar ingegooi met die woorde, so sê die Here, ek maak hierdie water bruikbaar, sodat dit nie meer dood of onvrugbaarheid sal veroorsaak nie. Die water is vandag nog bruikbaar, net soos Elisa gesê. Okay, so, daar is net die cool wat Elisa gedoen het. Dit is giftige water, slegte water, en sout ingegooi, die Here toe dat ons 'n wonderwerk wat het. Okay, goed. Daar is hier goed. So goed, dat is die tweede en dat is die volgende. Ja, soetjes plekke. Wat staan daar? Kobus, daar staan nie? Arme weduwee. Nee, dit is arm. Dit is die geld gehad. Dit is waar ek gegaan het. So, vir jou lees, wat gebeur het is, daar was die vrou, sy het nie, al man is oorlede. So dan is sy weduwee, sy het 2 seuns gehad. Niemand het na hulle gekyk nie, sy het nie geld gehad vir kos nie. En sy, hulle kom toe by Elisa uit. Die Here het man. Ja, want Elisa het op pad gekom. So Elisa kom toe op pad en sy gee haar laaste bietjie olie wat sy gebruik om brood te maak. Sy sê Elisa. En Elisa sê, okay. Goed, dankie. Hy dit toe en hy sê okay, gaan haal nou kanne. Nou kanne of kruike is soos houers waarin hulle olie gesit het. En sy stuur daar seuns toe uit en hulle gaan haal soveel as hulle kan. En hulle begin uit die houertjie olie in te gooi. So wat gebeur toe? Maar hy het gesê. Dis nou die seun. Die seun sê dit vir sy ma. Ja, ja. Daar was nie meer 'n kruik oor nie. Toe het daar nie meer olie uit die kannetjie gekom nie. Sy het by die man van God aangekom en dit vir hom vertel. Man. Hy het gesê, gaan verkoop die olie en betaal jou skuld. Ja, en jy seens, en dan leef. Dit het uitgeleid, hulle klomp kruike gehad, so hulle kon toe die olie verkoop en hulle kon toe leef. Infinity plus one. Ja, sien, okay, so, nou kyk, nommer 3. Gevaarlike kos! Daar lyk nie so gevaarlik, daar is soos kutters, daar lyk soos slaai. Dit is slaai. Nee. Broccoli. Nee. Okay, so konyn, 2 Konings 4 vers 38 tot 41. Wat het daar gebeur? Okay. Hulle het ete vir die manne van die Brady geskep. Dis 'n stew. Okay. Brady stew. Ja. Ja. Maar net toe hulle dit proe, roep hulle uit: "Man van God, daar is gif in die kos."
Hulle kon dit nie eet nie. Hulle was baie honger, ja. Elisa het gesê, bring 'n bietjie meel. Hy het dit in die pot gegooi en gesê, skep hom vir die mense wat hulle kan eet. Die kos in die pot was toe nie meer giftig nie. Cool, ne? Nommer 3. Ek sê daai. Nee, giftige kos. Giftige kos is lekker. Ja, dis waar. Alright. Laaste ene. Ja, kom ons kry meel. Laaste ene. Honger mense. Goed is. Daar was honger mense. Okay. So as 'n klomp honger mense, dis anders as in die Nuwe Testament die vernedering van die brood en die seentjie. So as 'n klomp mense kod is en al wat hulle het is 'n bietjie brood. Maar daar's ons baie. Baie mense. So Elisa sê, "Dryf hy brood?" En dan gaan ons dit en dan gaan ek uitdeel. So hier is die slaaf vir Elisa. Kod is. Kyk. Hy sê dit in 2 Konings 4 vers 22 tot 33. Die slaaf sê, maar so in daai wat sy gesê staan daar. Ja. Maar sy slaaf het verswaar gemaak. Hoe kan ek die bietjie kos aan 100 man voorsit? Daar gemoed wees. Maar Elisa het weer gesê, gee dit vir die mense om te eet. Want so sê die Here, hulle sal eet en nog oorhou. Die slaaf het dit vir hulle voorgesit. Hulle het geëet en oorgehou, net soos die Here gesê het. Daai kan baie lekker. Oh. Te doen, lekker vars brood. Ek sê die ou het lekker vars brood gemaak. Kan ons daai met ons kos doen? Ja, met burgers. Nee, dankie so nie. Okay, goed. So, hier is Elisa se intro. Hy het 'n klomp awesome goed gedoen, okay? Maar, hy het ook 'n moeilike koning gehad wat in daai tyd gereageer het. Okay. So, nou, dan is hy laaste verhaal. Maar ek gaan dit nou lees. Ek was hier. Okay, so goed, nou. Ek sê altyd vir my kinders in sommerskool, niemand is te klein om te jong om 'n verskil te maak. Ons is stadig. Ja, okay. Niemand is te jy is nie te klein of te kort of te jong om 'n verskil te maak. Jy is ook nie te lank nie. Nee, wag nou net. So, daar was 'n baie belangrike kaptein. Sy naam was Naaman. Naaman was baie siek, hy het in die laas gehad. Dit is verskriklike swer en goed op jou lyf. Sy was baie siek. So die dogtertjie was 'n slaaf. Maar sy het geweet van Elisa en sy het die Here geken. So sy, onthou sy se klein dogtertjie, hy was 'n groot sterk man. En sy gaan toe na Naaman toe en sê, nee, jy moet gaan na Elisa toe. Hy kan jou gesond maak. Gaan na Elisa toe, hy kan jou gesond maak. Ja, sy stuur hom toe na Elisa toe en die langste rekord, Naaman kom uiteindelijk by Elisa uit. Elisa sê vir hom, gaan na die rivier toe en was jou 7 keer. Naaman dink, hoe gaan dit help? En eers daai, maar hy gaan toe, en hy doen dit. En toe die 7 keer uitkom, toe is hy gesond. Toe, die dogtertjie was al klein, maar sy het besluit sy moet hom vertel, en daar het Naaman omgedraai na die Here toe. Hy het kind van die Here geword, okay, want hy begin glo in die Here. So, onthou, maak jy ook 'n groot keuse en dat is kom. Alright. So, my vers wat ek wil los is, vertrou op die Here, Kornuin. Altyd. Wow. Altyd, ja. Streek die vers 5 tot 6 sê altyd saam van julle. Vertrou volkome op die Here. Here. En moenie op jou eie insigte staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou regte pad laat loop. Nee. Oh goodness. Ja, sakker. Ai. Want hoekom ons vertrou die Here nou? Want die Here sorg vir ons. Ja. Altyd. Want daar gaan 'n ding, want so lief het God die wêreld gehad. Daar is 'n liedjie wat sê, want dit is so lekker, sy verdraai. Daar is 'n liedjie sê, want dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Ja! Kom, ons gaan oor na die challenge toe. So die seuns gaan vandag plank. Ons gaan 'n plank vat en ons gaan oor dit kyk. Ons gaan vir 1 minuut en 30 sekondes. Okay, gaan dit werk. Alright, so. Daai span. Ons kan daai. Ja. Okay, transition. Okay, sien, dis julle reg. Is julle gereed vir aksie?
Nee, daar ja. Ik heb nog gesolf. Kom, staan recht, ik ga niet aan de druk voor je. Staan recht, oké, wacht, staan recht, staan recht. Oké, oké. Oké, Jen. Wacht. We kunnen wanneer ik een stik niet. Oké, ik heb dan. Jen, 2, 3. Oh. Oké, zie je, ze kijken naar het op, die dan van 4 steeds. Zodat we kijken naar het gaan hebben. En je is eerder met 16 seconden. 5, 4, 3, 2, 1. Dat zijn de wins! Ik wil hier die meisjes met dying. Oké, okay, so, we staan op 5 seconden. Hoe komen ze hier allemaal zo laag? Oké, 5 steeds, kom ons groepen allemaal bij. Bye! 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 Fantastisch.